80% van alle nierstene is kalsiumoksalaat. Met die karnivoor dieet gaan jy dit wegvat. 14% van alle nierstene is urinesuur nierstene. So met die karnivoor dieet, deurdat jy dit reg doen, gaan jy jou urinesuur afbring. Baie belangrik dat jy karnivoor wel reg doen. So, wat kan jy verwag as jy reeds nierstene het? Jy kan verwag om daai nierstene kleiner te maak. Dit is gevaarlik, want daai nierstene word nou kleiner en hulle kan dus passeer deur die nierbuise. So dit is iets wat mens maar moet versigtig wees en met mense dokter moet bespreek as jy nierstene het. Maar nou sê ek altyd vir mense, jy kan tog nie teruggaan na jou ou dieet toe wat die nierstene net meer en groter maak nie. So ons eet nie meer saadolie nie en ons eet ook nie meer oksalate wat hierdie nierstene bou nie. So deur die karnivoor dieet reg te doen, gaan jy jou nierstene kleiner maak en jy gaan nie weer nuwe nierstene kry as jy karnivoor reg doen nie, want ons bring juist die urinesuur af en ons eet nie oksalate nie. So dis die twee goed wat nierstene veroorsaak hoofsaaklik. My nommer is in die bio, WhatsApp my, Karnivoor Keto Word Coaching. Ons het ook die Nier Bootcamp gedoen en dit is tot jou beskikking.